wat ek sterk net beleef het is fasette van die gees van God en die woord van God. En dat die skrif sê ons moet God aanbid in gees en in waarheid. Hy oorrol die siel. Die siel is hier in die middel. So 'n siel moet submit. Siel moet hierse so onderwerf, hallo? Siel moet hier onderwerf met sy emosies, sy denke, sy wil, als hy moet hier onderblij. En nou kan kies dat my persoonlikheid vanuit my siel eerstens gevorm word of ek kan kies dat my persoonlikheid gevorm word met dit wat God in my gees gesit het en hoe die waarheid van die woord my verander en vat na 'n plek wat God vir my het. Nou ons baie ouens selfs oor hulle toekoms wat besluit dit is my toekoms gebaseer op wat ek voel in my siel of wat ek voel in my persoonlikheid. Dis my tipe persoonlikheid. Dis so ek 'n mens mens is of nie 'n mens mensie. Dis hoe ek saamgestel is deur God. Hoe seker is ek daarvan? Of dit nie die omstandighede of die verlede of die foute van mense om my is of die oordeele of die keuses in my in my siel en my hart wat my 'n produk maak van omstandighede, 'n produk maak van die verlede. In plaas daarvan dat ek begin by Wie is ek vanuit my gees? Wie het God gesê wie is ek? Waar begin jy dan? Vanuit jou gees en vanuit die waarheid. Wat is die waarheid? Wat sê God? En wat het hy in my gees gedeponeer? My gees waar die volheid van God woon. Ons het die sin van Christus. We have the mind of Christ. En hy sê ons het, manie, ons het in ons gees het jy die vermoë om dit kan dink wat God dink. Dit wat God dink en hoe hy dink is in jou gees. Maar as jy nie die woorde skat van hoe hy dink vat en dit is in die woord van God nie. As jy nie die woorde skat leer en die taal leer van hoe hy dink en wat hy wil sê wat in jou gees is nie. Jy kan diep breek saam met hom. Jy kan 'n lewe hê en God se blessings kan baie daar wees. Hallo maar 'n lewe saam met God waar die lewe Christus is en die sterwe wins waar die ewige lewe is om hom te ken. 'n Kwaliteit in jou lewe wat kan bly staan vir die generasies verder ook. Dat dit wat jy bid is kwaliteit wat moet staan vir jou kinders en jou kleinkinders en die geslagte wat kom. Van die geestelike kinders vir wie wat jy saam jy stap. Dat 'n kwaliteit is, dat dit ewigheidswaardig is want jy jy moot toe kan gaan op 'n stadium en kan excited wees oor wat met jou kinders en jou kleinkinders en almal gebeur met die generasies. Hoe kom? Want jy besluit om 'n lewe te vind vanuit jou gees en vanuit die woord. En op dit kom wat? Die Heilige Gees getuig waar in jou gees. Romeine 8, né? Nee? Heilige Gees, jy moet so twee goedjies net twee goedjies neerskryf. Heilige Gees, getuig in jou gees oor jou kunskap, oor wat God se plan is met jou lewe. Dis Romeine 8. En die Heilige Gees van die woord van God en die waarheid maak jou vry dat jy 'n produk is van dit wat God sê. Amen. My dagwoord een Jesaja 61 vers 1. Die Gees van die Here, God my God word my gekom. O oh, dit is die nuwe vertaling. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood, my gestuur om die wat moederloos is op te beer, om vir die gevangenes vrylating te verkondig, aan te kondig vryheid vir die wat opgesluit is. Ek kan maar om dan daarso afsê. Dankie. Die Gees van die Here, Here, is op my. Omdat hy my gesalf het. Wie praat? Dit wat hyso geprofeteer is, sien ons Jesus in die begin van sy bediening. Toe hy opstaan en sê en hy vat hierdie gedeelte, hy sê, lees dit. Sê die Gees van die Here, Here is op my omdat hy my gesalf het en dan al die detail en dan sê hy, vandag is hierdie woord vervul. Today this word is fulfilled in your hearing. Predikskrif Eindelik amazing dat God as drie-eenig homself hierin openbaar. Die Gees van die Here Here is op my. Wie's my? Jesus, die seun van God. Die Gees van die Here Here, wie's die Here Here? Die Vader. Die Gees van die Vader is op die seun. Omdat hy die seun gesalf het vir 'n sekere roeping, vir 'n sekere lewe hier op aarde vir die mandaat hierop aarde het die vader die seun 'n mandaat gegee daarom het die vader die gees gestuur waar is jy my boot my sus jy is in kristus kom ons sê ek is in kristus en in kristus kristus wat beteken die gesalfde een jesus gesalf deur die Heilige Gees van die Vader, Hallo? word aangenoem Jesus Christus. Jesus die gesalfde een. En jy is in die gesalfde een. Amen. Hoekom is die Heilige Gees op jou? Hoekom kan Handelinge 1 wat julle dan neergeskryf het vers 8 sê: "Julle sal my getuies wees wanneer die Heilige Gees op julle kom"? Julle sal my getuies wees as die Heilige Gees op julle kom. Die Heilige Gees sal nie kom op die sonde nie. As vuur sal hy kom om die sonde te verbrand. Maar die Heilige Gees kom soos hy van die Vader gestuur is op die een met die mandaat en dis Jesus Christus en jy in Jesus Christus. Paulus sê ons lewe is verborge verborge in Christus Jesus. Amen. So my broer, my suster, daar is 'n lewe wat die vyand vir jou gaan openbaar. Hoe skuldig jy is en hoe verkeerd jy maak en hoe jy dit verkeerd gedoen het en hoe jy dat gedoen het en hy sê vir jou, dis nie meer verborge al hierdie robbies nie. Kom ek onthou, laat jou onthou. Wie kan beteken keer te veel onthou, net ek van die goedjies wat ons verkeerd doen. Hallo En jy wil maak seker dis nie verberge in jou gemoed dat dit lewe daar in jou gemoed en in jou hart die goedjies wat verkeerd is hoe jy jou kan self sien soos wat ander mense dit sê of soos dat die vyfde siel of so wat jou vlees siel of wat omstandighede of jou sukses of jou teleurstellings dit sê of jou hoe jou emosies sê maar daar's die genuine jy daar's 'n kwaliteit lewe daar's 'n lewe wat die droom is in jou hart van die Vader vir jou maar Hy gaan nie nou eraf jes. Hy is verborge. Almal sê my kwaliteit lewe is verborge. En hy gaan verborge bly tot in die hemel en daar gaan jy sien wat se wat se lewe kon jy saam met God gehad het, tensy vandag. Tensy, tensy jy vra die Gees van God om dit vir jou oop te maak want dit is verborge in Christus, sê die Here. Die Here sê dit is in Geras, die gees van God sê vir jou, dis in Christus. En as jy hierdie kwaliteit ewige lewe vandag wil beleef, vind jouself in Christus. Jy vind jouself nie eers in jou suksesse of jou mislukkings nie. Jy vind jouself nie eers in jou vlees en jou tekortkominge en jou omstandighede nie. Jy vind die genuine jy in Christus. Maar as jy dit nie gaan soek nie, as jy nie jou self gaan soek in Christus. Gaan jy hierdie verborge kwaliteit lewe nooit vind nie. Kom ons sê my kwaliteit lewe. Gaan ek soek in Christus Jesus. Nou, my broeders en susters, en wat sê hierdie skrif? Die Vader het jou in Christus gesalf met sy gees. Jy is gesalf waar in die gesalfde een Christus. Jy het die salwing van God in Christus. Hallo. Maar as ek loop hier so net in my eie goetjies, ek wil amper sê in die gawes maar sonder die Gees. Ons noem dit godsdienstigheid. Die ander manier hoe die woord ook openbaar dat God se salwing op jou is is waar die skrif sê en God se hand was sterk op sy lewe. En daai beeld wat jy daar so in hier kan skryf, die hand van God op jou lewe is die Vader wat die Gees gestuur het op jou lewe en sy hand is op jou. O, hoe? Deur die Gees wat hy op jou geplaas het. Deur die Gees wat hy op jou geplaas het hierdie gees wat hy jou gegee het. So is die hand van die Vader op jou lewe. Maar die Vader se hand is op sy seun. En jy in Christus, dit is hoe sy hand op jou lewe is. Want ek en jy het 'n bietjie te veel vlees. Want wie kan voor God staan en bly leef? Hoe kan sy hand op jou wees as dit net in in kontak is met dit wat sondig is, in kontak is met dit wat vlees kan wees, wat verkeerd is? Jy kan nie bly staan voor hom nie maar jou lewe is in Christus. In Christus. So ek kan onder daai hand uitbeweeg as ek wil met my keuses. Jy besluit. Ek plaas myself onder die hand van my idees, onder die hand van my sukses, onder die hand van van die goedjies wat ek deur gaan. Ek kan kies. Hallo. En dis nie maklik nie want baie keer dan dan raak die goedjies ons op 'n lelike manier. Dit sê die versoekinge het sy dis seer, het sy seker goed die teleurstellings, dan raak dit aan my baie. Dan is hier die ander hande wat kan seer maak, ander die hande wat my kan mislei. My hart loop in onder die hand van God. Onder die hand van God. Hart loop in onder die hand van God. Amen. Ons die Vader se heilige biele. Dit is die Here, Here. Wat sy gees op jou geplaas het in Christus. Jy het die reg om onder die hand van die Vader te wees in Christus. Maar die enigste reg, is die enigste reg wat jy het om daar te wees, is as jy in Christus is. Van die Vader se hand op sy seun, Jesus Christus. En in daardie plek kan jy jouself vind met God se hand op ja die satan se hand, die duiwels hand, die demoniese wêreld se hand is uitgestrek. Maar hy kan uit niks aan jou nie. Hy kan nie sy hand aan jou sit daar waar jy in Christus is nie. Maar wanneer jy kies, soos wat jy kies om in Christus onder die hand van die Vader te kom, kan jy kies om in die vlees met die opinie of die dit of die dat of al die goetjies wat kan gebeur onder die hand, deur die hand van die vlees, onder die hand van die vyand te kom. Waar hy kan word speel. Waar hy kan word speel maar God gee die genade gee maar God mag die genade gee dat ons verstaan deur die woord van God om onder die hand van die Vader te wees onder die gees van God in Christus kom ons gaan ontdek kom ons gaan ontdek wie ons is in God kom ons gaan ontdek hierdie kwaliteit verborgde lewe en nie soos wat die politiek en nie soos wat die wêreld nie soos wat corona of nie nie soos wat eenwording in die wêreld en beheer wat gaan kom nie soos wat hulle sê so gaan dit wees nie want hierdie hand in die wêreld met bo my, my sê hy gaan sterker word van die gees van die wêreld die wêreld en wat die vyand het vir die wêreld hy gaan sterker en sterker en sterker sigbaar word jy kan hom veg, dit gaan nie werk nie, want God het gesê dit moet gebeur voor die einde kom. Maar al hoe meer, al hoe meer, al hoe meer gaan die kinders van God wat wil opstaan in Christus onder die hand van die Vader wees. En al hoe meer sal die hand van God gesien word op sy kerk. En wie wat saam onder sy hand beweeg Dit beteken onder leiding van die Gees sal weet waarom te wees, wanneer om te wees, wat om te sê, wat om te doen. Nie hy het vrees vir hierdie hand nie. Maar jy gaan die hand van die hel sien en jy gaan die hand van die Vader sien. Opgesom, eindheid. Opgesom eindheid. Die hand van die Vader op sy kerk in Christus en hy gaan sy kerk vat. En hy gaan dit gee vir bruilof op die bruilof van die lam vir sy seun Jesus Christus dis sy bruid. U is jou bruid sê die Vader. Sit aan my regterhand sê die Vader totdat ek gemaak het die veld 'n voetbank vir jou voete. Ons is met mekaar. Vind jouself vind jouself in Christus. Want andersins het ons 'n fight met die hand van die wêreld, 'n fight met die hand van dit wat in die demoniese gebeur. Hand 'n fight met, met my vlees en met die goedjies. En in daai plek het ons 'n fight met mekaar. Maar in Christus onder sy hand, het ek 'n respek vir sy hand, respek vir sy hart. En dan werk vergifnis, genade, waarheid wat God van jou glo, dis wat ek glo en dis wat jy vir jouself sê. Wat die Vader van jou dink, dis wat ek kies om te dink. Hallo? Hoe die Vader hierdie verhouding wil hê, so sal dit wees. Amen. Die Gees van die Here, Here, is op my, omdat hy my gesalf het om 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 iets te doen. Omdat hy gesalf het. So wat is hierdie salwing? Omdat hy vir my 'n mandaat gegee het. Jy is gesalf. Wat beteken dit? Die salwing van die Here is op jou. Wat beteken dit? Die hand van die Vader is op jou. Die Gees van God is op jou. Die Gees van op, van God is op jou. Hoekom? Omdat hy 'n mandaat vir jou het. Jy kies bitterheid of jy kies sekere goedjies die hele tyd of jy kies jou eie opinie die hele tyd. Op die einde van die dag sien daai demoniese gek. Ek salf hierdie onleerbaarheid ek salf hierdie godsdienstigheid en het daai demoniese wêreld die reg om jou te salf met die robbes. Wat beteken dit? Salwing sy hand op jou lewe. Daai hand van betryd, 'n hand van vrees, daai hand van negativiteit, daai hand van oordeel, daai hand van kritiek. Roep jy die salwing en beweeg jy in en het jy 'n salwing. Dit beteken 'n vermoë en jy vind 'n mandaat om te kan sê wat jy wil, om te kan voel wat jy wil, om te kan regverdig wat jy wil. En jy glo dis reg om dit te doen. Mag die Here my help, mag die Here jou help. Amen. Nee, ek het 'n reg. Alleenlik in Christus het ek 'n reg. Alleenlik in Christus het ek 'n reg om te sê wat God se woordnis. Het ek het 'n reg om te sê wat God sê, want God stel my in staat. Dit is want hy het my gesalf, want hy het my in staat gestel, want hy het sy blessing gegee. God het sy seën gegee op my lewe. Blessing soos in C E E N C E E N S E E N, nê. Nee. Daar sê. Is jy lê met my? Hallo? Sê vir jou bierman, God het my gesalf. jy is 'n gesalfte van die Here. Dit beteken jy het die vermoë van God in jou. Jy het die hand van God op jou lewe. God se genade is op jou. Genade is in staatstelling. God se genade is in staatstelling. Sy genade is oor jou lewe vir 'n doel. As dit net was om hemel toe te gaan, het hy jou gevat dadelik. Maar sy genade is nou op jou lewe omdat jy nou iets moet doen vanuit die vermoë wat God jou gee, vanuit die seën wat God jou gee, vanuit die salwing wat God jou gee. Amen. Laat dit so wees. Gesalf om te verkondig die blye boodskap, te verbind die gebrokenes van hart. Want julle kan sommer net eh uh, ons kan daai maar eers los as julle hom sou kan heerskryf, né? Eerstens verkondig die blye boodskap, dit wat skryf. Verkondig die blye wurskop. Vader se en Heilige Gees is betrokke in ons. So Vader se en Heilige Gees, is dit nie Jesaja waar gesê word wie sal vir ons gaan? Nou wie wie is daai ons? Dis Jesaja wat hoor in die hemele iemand wat praat en sê wie sal vir ons gaan met 'n mandaat. En daai ons is die ons wat die mens gemaak het. Vader seën Heilige Gees. Kom laat ons mense maak na ons beeld, Vader seën Heilige Gees. En daardie ons sê in Jesaja, wie sal vir ons gaan? Wie sal vir ons, Vader seën en Heilige Gees, sal gaan? Jesaja sê hier is ek, Here, stuur my. Ek en jy vandag soos Jesaja, maak ons se, hier is ek, Here, stuur my. Ek kan dit nie doen sonder u salwing nie. Ek kan dit nie doen uit myself nie. Ek kan dit alleenlik doen in Christus. Dan kan die juk sag word. Kan die las lig word. Sê hy, né? Kom, leer van my, sê Jesus. Maar jek is sag, my las is lig waar in Christus met 'n verborgde lewe van jou, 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 jou lewe jou unieke lewe, jou unieke mandaat, jou uniekheid, jou uniekheid in jou persoonlikheid, in jou vermoëns en jou, jou, jou talente en dit wat God alles vir jou uniek gegee het. Daardie unieke jy is in Christus Jesus. Amen. Verkondig die blye boodskap. Jy is gesalf, jy het God se vermoë, God se genade, God se hand om te verkondig die blye boodskap. Tweede een, die verbind. Almal sê verbind. Die gebroke van hart. Om harte te verbind. Om harte te verbind. Derde een, verklaar. Almal sê verklaar. En interessant, hier is er sommer vier fasette van sewe wat net verklaar, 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 verklaar. Nou ek bring 'n verklaring ook net met my teenwoordigheid, nie net met wat ek sê nie. Ek is hier in my teenwoordigheid is 'n sekere verklaring dat Christus leef. Jou teenwoordigheid in 'n sekere plek waar God jou geplaas het. En hoe jy leef is 'n verklaring dat Christus die ware God is. Hoe jy leef met sy lewe is 'n verklaring dat die antwoord vind jy in Christus Jesus, nie net wanneer jy jou mond oop maak nie. Wat moet gebeur? Ja. Maar jy verklaar wat? Vrylating vir die gevangenes. Dis nommer 3. Verklaar vrylating vir gevangenes. Ek weet julle ander gaan seker maar op die homegroep dit nou luister, maar vat die beginsel asb lief en werk dit voor God neer vir jou lewe. Verklaar 'n vrylating vir gevangenes. Eerstens tot jouself. Hallo Vandag jou gees verklaar jy vrylating waar jou siel gevange is in gedagtes en in seer en in goedjies wat jou terughou in vrese wat jou kan terughou. Vandag jou gees verklaar jy 'n vrylating tot jou siel. Dawid wat sê, siel, waarom is jy onrustig? Waarom is hierdie vrees, hierdie stres in jou lewe? Ek verklaar daar 'n vrylatiging tot jou siel. Jy sal op God hoop en jy sal hom nog loof sê Dawid. Amen. So praat met jou siel, verklaar 'n vrylatiging van die van die robbies. Jy het die autoriteit in jou gees in Christus om jou siel, jou emosies, jou wou, jou denkpatrone in lyn te trek. Jy is nie van uit jou siel sit jy in hierdie ding jy weet nie hoe in jou lewe gaan ek kan verander nie. Hoe gaan ek bo uitkom? Hoe gaan hierdie goedjies in my lewe loskom? In Johannes 4 vers 4. Skryf hom. Dan sê 1 Johannes 4 vers 4, hy sê: "Julle het oorwin, het." Nie gaan nie. Het, het. Almal sê het. "Julle het oorwin," want hoekom? Want Groter is hy wat in jou is as hy wat in die wêreld is. Waarvan praat hy? Hy praat van Christus in jou gees. Hy praat van die volheid van die godheid sê die skrif wat in jou gees is. Jy het klaar oorwin. Die oorwinning is klaar in jou gees. So in jou gees het jy die statut. Jy het die statut. You have the stature to speak to your soul. Jy het die statut om te spreek tot jou siel. Maar jy moet dit sien. En andersins kan ons ons emosies 'n statut gee. Ons kan ons issues 'n statut gee. Ek kan my opinie 'n statut gee. Maar dan's dit onmoontlik om my statut in Christus te sien. But humble yourself, humble your opinions. Ek wil sê verneer jouself onder die kragtige hand van God se reg, né? Kom in nederigheid buig met daai emosies buig met wat jy voel buig met daai goedjies hallo en kom onder die kragtige hand van God en die skrif sê en hy sal jou verhoog humble yourself in the sight of the lord and he will lift you up dat jy opstaan hoe in jou emosie jy voel glad nie so nie in jou gees weet jy jy't klaar opgestaan in jou gees want jy het oorwin wa in jou gees Jy en jy, wat maak dit jy nie 'n aap is nie, maar 'n mens. Want die aap het nie 'n gees nie. Maar jy is mens omdat jy 'n gees is. Hallo. So, as wedergebore kind van God, wie jy is as wedergebore kind van God, jy's 'n klaar 'n oorwinnaar. Jy's meer as net 'n oorwinnaar eintlik. staan in Roemenië, né? Hallo. Han vind jy daai oorwinning in jou gees my moeder my sis dan kan die moedeloosheid al regtig wyk en ju jou siel en sê vir jou siel daar's baie ehm um, daar's baie liedere waar ons actually sê bless the lord of oh my soul oh my soul dit is dit dis jy in oorwinning in Christus wat vir jou siel sê. Bless die Lord. Jy moet God eer, siel. Jy sal God eer. Jy sal op God fokus. Jy sal baie liedere vind. As jy mooi gaan luister, gaan gaan dink aan 'n klomp liedere. Dan gaan jy sien dit is eintlik jy wat met jou siel praat. Nou baie ons sal sê ja, hy praat met homself. Maar die groot krisis is wie praat? Hy praat met homself. Is dit jou siel wat met jou praat? of is dit jou gees wat met jou praat? Laat dit jou gees wees wat met jou praat en dan praat hy met jou siel. So baie liede wat ons sing en baie liede wat daar buite is sal jy sien is eintlik jy wat jou siel adresseer. Wie gee jou die reg om jou siel te adresseer? Jou kwaliteit wedergebore gees waar God heers daardie genuine kwaliteit jy dis daardie jy wat vir jou siel sê bless the lord of my soul hallo mag god jou help mag god my help amen ok ons is by verkondig die blye boodskap die tweede een is verbind die gebrokenis van hart dis waar god se waarheid jou gesond kan maak verklaar vrylating vir die gevangenes nommer 4 verklaar opening van die gevangenes vir die geboedes. verklaar 'n vrylating van die gevangenes, jy weet, daar's 'n vrylating oor jou lewe uitgeroep. Maar jy moet nie daar stop nie. Verklaar dat jy dit kan sien. Ek sien nie. Ek is nou, ek is nou vry. Ek het 'n vrylating vir die gevangenes. Ek is 'n gevangene en ek daar's 'n vrylatting oor my uitgeroep. Maar eh waar is die oop deur? Ek sit in die boeye. Hallo? Daar's 'n verklaring. Ek ons kyk na die dan die man Petrus. Daar's 'n verklaring oor hom uitgeroep dat daar's 'n vrylatting. Daar in die tronk. Greet, maar hy sit nog daar. En toe hier kom die engel. Wat gaan gebeur? die boeie val af, jy opstaan. Die dronkier gaan oop, jy naderkom. Jy gaan moet kies om op te staan en as jy opstaan gaan die boeie afval. As jy nader beweeg jy lê hang wat ek sê, dit is dit, dit hulle het dit in die Bybel gekry. Volgende keer as jy deur daai deure gaan, jy kom so nader, hy gaan hy so oop. Want jy Petrus sê die patent en so nou daar kom gaan hy die deure oop van hy tronk. Hallo. Vat sommer jou vrylating weer. Die deure hy deur gaan. Ons sê vir die Here ek het dit nie gedoen nie, U het dit gedoen. Daar waar ek in geloof stap, daar maak U die deure oop. Daar maak U die deure oop. Amen. Nie uit jou eie krag nie. Verklaar opening van die gevangenes vir geboeides. Nommer 5, verklaar die jaar van welbehaal van die Here nommer 5 verklaar die jaar van welba van die Here wat kom dit op neer verklaar die guns van God oor jou toekoms Dis is the year of the favor of our Lord en dit beteken nie 365 dae nie dit praat in die konteks van simbolies Dit is die tyd van God se welba wat is welba sy blessing dit is die tyd wat God jou wil seën dit is die tyd wat God se guns oor jou wil wat God se guns oor jou kan kom Dis God se tyd wat hy jou wil instaatstel wat jy die deurbrake sal kry wat jy ver, verbaas sal staan oor wat God wil doen. Dit is jou tyd. En verkondig, verklaar dit oor jou lewe. Verklaar dit oor mense om jou. En hier 'n verklaring is meer as net ek sê iets. Al 'n verklaring uitgereik. Dit beteken outoriteit. Jozie, kom van uit 'n plek van outoriteit. Al hierdie goed. Verklaar, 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 verklaar. Vier punte nommer 3 tot 6. Sê God kom met gesag. Jy word gebeveel dat jy met gesag sal optree. Nie net ek spreek sekere goed oor my lewe nie. Ek vertrou die Here vir hierdie deurbraak en vir daardie deurbraak. Dis als reg, maar maak seker wat jy sê dat jy gehoorsaam is en dit is dat jy dit met gesag sê. Wanneer jy waarlik nederig is, dan is dit nie marti martel kwas nie. Dan is dit dan is dit ek kom in nederigheid. En as dat jy in nederigheid is, is dat jy in statuur. As dit false nederigheid is, dan is dit soos ek is ek, ek is nou so half my virumpie, maar ek het nie my identiteit in Christus nie. Ek dink verkeerde gedagtes van myself ek het hierdie negatiewe slegte gedagtes van myself dit is nie nederigheid nie dis nog steeds die fokus op jouself Hallo maar waar nederigheid is om te sê Here wie is ek en as jy gaan vra in waar nederige Here wie is ek onmiddellik gaan God jou sien en onmiddellik sal jy statut vind vanuit die plek van nederigheid onmiddellik sal God jou verhoog wat beteken dit dat jy nie my pinat in die pakkie is nie. Dis nie waarvan dit praat nie. Maar van ware nederigheid is dat jy jouself gaan vind in Christus. Ware stature is om te kan vergewe. Ware stature is om selfs die wang te draai. Ware stature is is dat jy nie net sê wat jy wil nie. Ware stature is dat jy nie sommer net opinies van mense het wat jy wil nie. Dis die een dat hier so rond geslinger word die Here Gees van hoogmoed of Gees van kritiek of Gees van misleiding en al wat ook al so rows. Nee. Verklaar. Dit beteken wanneer jy praat, dan is dit 'n verklaring in die Gees eersstens. Want jou stryd is nie teen vlees en bloed nie. Dood en lewe is in die mag van die tong. Waar? Eersstens fisies. Nee. Eerstens in die Gees, wanneer jy jou mond oopmaak, gebeur iets in die Gees. Kom ons sê wanneer ek my mond oopmaak, gebeur iets in die Gees. Kom ons sê dit nou want nou glo ons dit. Wanneer ek my mond oopmaak, gebeur iets in die Gees. Skyf dinge, positioneer demoniese magte of positioneer engele of positioneer God se guns, God se hand op my lewe. Dis eintlik skerry my bood my sussie. Want dit is die gees van die Here, Here, die Vader se gees, die Heilige Gees op my is in Christus, die Seun. Aan die einde van die dag en die begin was die woord klaar daar, maar hy was nie gespreek nie. Die woord was daar en hy was god en hy was by god wat beteken hy was god hy was die vader en is die vader hy was by god dit is die seun nie waar nie die woord by god is die woord wat by die vader is wie's dit die vlees geworde woord Jesus Christus maar dit was dit dit was wat daarin aan die begin was maar toe toe god sê toe god praat. Toe skuyf die heelal. Toe skuyf die uitspansel. Toe ruk alles wat kan bestaan. Toe God spreek. En God het gesê. Maar die gees het net gesweef. Niks doen. Niks. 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 Het, Niks het, Niks het gesweef. Maar die woord was daar. Die woord was God. Die woord was by hom. Maar toe God die woord spreek laat al lig wees en daar was lig hallo dis eintlik skerry die gesag en die mag wat god jou gee met jou woorde met jou woorde god se word hy sal nie leeg terugkeer alles sal geskit word veral in die eindtyd al hoe meer al hoe meer al hoe meer sal alles alles geskit word maar net een ding sal bly, en is die woord. Woord in die boek en die vlees geworde woord in my. Jy is mos gevind waar? In die vlees geworde woord. Wie's dit? Christus. Jou lewe is mos verborge in Christus. In Christus om die salwing, die hand van die Vader. Dis waar jy jouself moet vind, my broeders, my susters verklaar die jaar van welvaart van Here dan moet 'n verklaring wees dat mense moet weet wat in jou toekoms lê is goed wat in jou toekoms lê hy vat my waarheen hy lei my as ons terugkyk goed het in gins maar kom ons praat oor die toekoms die toekoms as Psalm 23 praat dan praat hy van die toekoms maar Jesus wat hy sien is ek sien my toekoms wat die herder Ek sien nie noodwendig die groenweivelde nie. Hallo. Ek sien dit nie noodwendig altyd nie. Nee, sien dit baie keer min. Maar ek sien die herder. En ek weet sy motief met my lewe. Ek verstaan nie wat ek dalk deur gaan nie. Ek kan nie sien wat gebeur nie. Dis oukei. Okay. Maar wat jy moet sien is Christus in jou toekoms. Wat jy moet kan sien is die herder. Dis die dit dit's jou kommet. Dis jou lojaliteit. Dit is waarvoor jy vandag opnuut kies. Want ek word die herder volg. Nie my opinie nie ander goedjies. Want ek weet hy lei my na Groenwyvelde. Daar is iets wat ek nie nou sien nie. Hy vat my na Watersvare. Hy laat my neer lê ja. Al gaan ek in dit daar van doodskarwee daar is iets voor lê, maar ek kyk vir my herder terwyl ek dit sê. Al gaan ek daar, ek sal nie vrees nie want hy is met my dis wat hy doen. Hy het 'n tafeltjie genoem my faan. Wa hoe was hy terwyl ek na hom kyk. Terwyl ek na hom kyk, kan ek dit sê. Het ek die kapasiteit om dit te sê? Kan ek die vermoë om dit te sê? Wanneer ek na die goeie herder kyk. Want ek gee vir jou 'n nou definisie van my goeie herder. Dis wat bestaan op Drieugdag wat wat Dawid doen. Hy gee die definisie van sy goeie herder terwyl hy na die herder kyk sienes wat hy doen. Kom ek vertel jou van wie hy is. Dis wat hy doen. Waar is al die bewyse? Nee, ek het nie al die bewyse nou nie. Hoe weet jy dit gaan in die toekoms gebeur? Ek weet wie hy is. Ek weet wie hy is. Daarom lê dit in my toekoms. Omdat jy weet wie hy is, daarom weet jy wat lê in jou toekoms. As ek nie weet wat lê in my toekoms nie, dan sit omtekom om nie ken nie. Ek praat nie van die detail nie. Praat nie van watter bosie en watter stroompie en wat is dit, wat is dit nie. Praat nie van dit nie. Ek praat van weet jy die kwaliteit wat in jou lê daarvoor, die kwaliteit van jou toekoms is as jy die kwaliteit van jou herder ken. Dan weet jy rus, vrede, vars water daar, beskerming. Vyand, ek het 'n fees. God gee vir my feeste, wel hy het die feë aan die op. That will belongs to the Lord feestaf. Beker loop oor. Ek hoef nie te soek vir iets om te drink nie. Beker gaan oorloop. As ek nou wil sien, dan gaan hy sien goedheid in guns vir my. Hulle soek my. Waar? Waar is Johan? Waar's? Waar's Hanthi? Waar is Nicoline? Waar is sy? Wie vra dit? Goedheid in guns vra dit. Goedheid in guns verklaar die jaar van guns, the year of favor die jaar van welbeha van die Here. 6, daar 7. 6, verklaar die dag van wraak van onsse God. O, oh, ons kan so maklik verklaar die dag van wraak. Nie onder die salwing van die Heilige Gees nie, nie onder die hand van die Vader nie. Maar ek kan verklaar 'n oordeel oor mense. En in 'n oordeel wat ek doen, jy, wie is o mens, wie is jy? wat oordeel. Wie het jou die reg gegee om te besluit om daardie goed oor mense te sê? Hallo. Wie het jou die reg gegee om dood en vloeke te spreek? Nee, ek sê nie, ek deel net my hart. Hy's vrot. Jou hart moet sê wat God sê. Tensy jou hart in die vrot vlees van jou siel is. Nee, ek deel net my hart. Oké, okay, jou, ha jou hart is erns verbind aan iets wat nie goed is nie. Want as jy sê jy het deel jou hart en jy praat robbies of jy praat oordeel en jy dink jy's reg, jou tong is uit die hel uit aangesteek. Dit is nou nie goed dat jou hel en die hel in die tong en jou hart so mooi in lyn is nie. Hallo? Van daai hart vol word die wat elektriese kabel daarvan uit die hel tot in jou tong. As jy daai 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 kabel knip. Ja. Uh, hy is aangesteek van die God se woord, vanuit die waarheid in Christus Jesus. Deur die Heilige Gees. En ek spreek want my hart is hier. En as my hart konnek met God, dan vanuit die oorvloed van die, die hart loop hy want ons sê mos altyd so. Hallo. In die skrif sê ook so. Hallo. Dan as jy hart konek is met jou gees, dit wat uitkom sal lewe wees, sal lewe wees. Jy is in 'n situasie, jy sien die feite, maar as jy jou mond oop maak dan spreek jy die waarheid. Nie super geestelik nie. Eerlik beteken ja, kom in eerlikheid. Ek deel met my ek deel my hart, ek maak nie 'n moordkuil van my hart nie. Kan ons sê. Maar ek kan so in die vlees mee dit wees. Maar wat beteken dit? Ek moet eerlik wees. Maar dan moet ek sê, ek los my hart nie hier in eerlikheid net nie. Ek beweeg van eerlikheid na waarheid. Josef, ons ken dit, né? Eerlikheid, julle het julle het, het. You intended to do me harm. Julle wou my lewe verwoes. Julle het my verkoop as 'n slaaf. Dis eerlikheid. Maar, vat hierdie vinger terug. Maar die waarheid is en sy hand gaan op na God. God het besluit dat daar 'n volk vir sy volk in 'n tyd van hongersnood kost sal wees. Dit Genesis 50 vers 20. Halleluja. Met broet my, my susters, as jy daai eerlikheidsvingertjie na jouself wat jy jouself self wil veroordeel of goedjies wil doen. As jy daai vingertjie net kan vat en dit voor die Here neer lê die eerlikheid van jou posisie waar jy self moet jou self bekeer. Ek moet eerlik wees hierdie ding is verkeerd in my lewe, daai ding is verkeerd in my lewens, verkeerd, lewe. verkeerd. Daar kan jy sit en help toe gaan. Weet jy die duiwel is ook eerlik met homself. Hy weet wat gebeur het. Hy weet wat sy toekoms. Maar dit beteken nie hy het nie die vermoë om na waarheid te hardloop. Nie. Hy het nie die vermoë om na waarheid te hardloop nie. Maar jy het 'n vermoë wat hy nie het nie. En dit is God wat jou onstaat stel deur die woord genade, genade deur die bloed van Jesus om aan hierdie plek te kom van waarheid. Daar's vergifnis deur die bloed. Amen. Soos jy dink ek en jy die reg van wraak nee. Maar verklaar Die dag van wraak van onsse God verklaar die vrees van die Here dat dit nie speletjies is nie. Nie die vrees om weg te hardloop nie. Soos wat die vyand moet weghardloop as jy in geloof met statuur sê in Jesus naam gaan. Nee. Hallo, maar in die naam van Jesus is daar oorwinning vir my. Hallo. Maar in die naam van Jesus moet elkeen nou byte weet die vrees van die Here op ons lewens. Awons, he is disappointed unto man. Wants to die then the judgment, sê die skrif. Dit is so bestem vir die mens om te leef een keer. En dan sterf en dan die oordeel. Maar die oordeel is die tyd om kwaliteit te sien. Maar ek sê Here, laat daardie oordeel oor my vlees vandag kom asbief. Dat die kwaliteit getoets word sodat ek met die roppies kan deel en môre met kwaliteit kan bou om daai lewe wat verborg is in Christus te vind. Bring dan daai judgment dat ek nie vir dit sal vlug nie, maar dat ek my vlees meer sal leer dat ek eerlik sal wees met my vlees en vlees. Waar kom jy aan hierdie goed? Hoekom is jy onrustig? Hoekom stres jy? Hoekom? Wat jy me hart en dan vat ek bemoediging. Ek moet bemoediging vat, maar ek moet bemoediging vat om my te bekeer. Jy ek belei hierdie stres en hierdie goed as sonde. Ek beweeg uit dit uit want by u het ek vrede, want by u is daar vertroosting, want by u is daar hoop, want by u is daar 'n toekoms. Want by u is daar 'n blydskap en 'n opgewondenheid oor my toekoms. Want by u is daar 'n liefde vir my wat my kan drink en daai emosie my drink. Nie die onrustigheid, nie die stres, nie die angstigheid, nie die vrees my lei in môre in nie. Maar die liefde wat alle vrees na buite dryf. 1 Johannes 4:18. Die wat daaiene wou. Verklaar die dag van wraak beteken van oordeel van dis dit dis lig dis duisternis en dan nommer 7 voorsien so hier is 'n ding van verkondig in jou lewe verbind dit wat seer is verklaar die vrylatiging verklaar die opening verklaar die welbeha die guns verklaar die vrees van die Here en dan voorsien laas die een trous want dit is voorsien on die vatreer in Sion in die plek vatreer in Sion die vatreer in Sion wat is Sion die plek waar God geëer word God woon in Sion God woon in die plek waar hy geëer word het julle die definisie Sion die berg Sion is waar dit uitstaan die plek waar God alleen geëer word in Sion God vestig Sion wat beteken dit in die Bybel potfestig sy eer. Sion is die plek waar hy alleen geëer word, daar gaan God woon. Dis 'n se volk op die berg Sion. Op die plek wat sigbaar is vir almal waar God alleen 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 geëer word ware nog nie sigbaar is nie, maar al hoe meer deur die kerk sal dit sigbaar word in elke nasie. Die berg Sion sal sal sigbaar word, die platform in die nasies waar gesien word hoe God geëer word deur die kerk in Argentinië. Hoe God geëer word deur die kerk in Swaziland. Al hoe meer sal dit gesien word. God sal Sion vestig. Amen. Is jy met my? Mag heiligheid vestig in jou lewe. Mag daar 'n platform wees wat al hoe duieliker, duieliker, duieliker word in jou lewe. Dat God word geëer. Die enigste eer word in sy lewe, of hy nou op of af, of kwaad is of dit of dat, of sy siel der hel in is, is dit 'n mooi woord, Ik weet nie. Sy siel der hel in is, maar sy gees is in Christus en hy besluit al follek en af volgens die feit en alle eerlikheid die hel in ek is nie die hel in nie ek is in Christus die waarheid amen nou sit jou keuse sien en jou siel is die wil ek kies dit of ek kies dit en soos wat jy kies so sal jy word so sal jy word al hoe meer al hoe meer al hoe meer As jy hierdie ding entertain, woede, en hierdie goedjies entertain. You'll become like that. You'll be the product of your anger. Nou woude begin hier. Dit is nie net om wennig uitbarste nie. Dis hier waar daai oorloggie heers met iemand of met jouself. Uh, Voorsien troos vir die treurende in Sion. Nou Sion is die plek waar God geloof moet word. Nou wie is die treurende in Sion? Dis wie met berou kom. Wat met opregte berou voor God kom. Daar is voorsien. There is provision for them. Troos en hierdie troos is nie aksies tog nie. Aksies loog gesien. Dis God se erbarm. Dis God se arms wat kom om jou vas te hou. Dis God se hand van genees dis God se woorde van liefde. God se genade. God se daarwees vir jou. Baie te kere, hallo. Wat mense deur iets gaan wat ons al gesien het en selfs met met ouens wat in heerlikheid aanbeweeg het hemel toe. Baie te kere dan is dit ons nie woorde nie, hallo. Maar wat ons kan bid is God se spesiale nabyheid. Amen. Dis aan die einde van die dag. Af. God se nabyheid troos vir die treenendes. Hoe? Drie fasette. Jy weet julle ken dit as ek hom julle nie neerskryf nie, maar <coughs> Eerstens: Siraat vir as, vreugdeolie vir treurigheid, gewaad van lof vir 'n verslaagde gees. Dis die 3. Dis drie op die menu. OK. Siraat vir as. Siraat vir as. Ass verbrandout. Jy loop mal gehoor. Maar baie het hom gebruik om te sê nee wat jy gaan nie jou vergewe nie. Omdat jy's rabbies, né? Nee. Ass. Dis dit wat vlees in my lewe is. Dit wat nie reg is nie. Laat dit verbrand word, Here laat dit net verkeerdes verbrand word. Maar uit daardie plek van as van my lewe van bekering, van dit wat ek sien, verbrand dit wat verkeerd is asb liefde, Here. Ge gee God vir my die troos, ge gee God vir my die bemoediging. Vanuit daardie plek waar ek laat toelaat dat die Heilige Gees dit verbrand wat verkeerd is, vanuit daardie plek van as gaan God se raad is die mooiheid, die skoonheid van die lewe laat opstaan. Hoe kan jy vanuit 'n plek van as Dit lyk soos 'n plek van dood, destruction. Hallo? Maar daardie plek waar jy verbrand kan voel in jou emosies, verbrand kan voel in goedjies. Hier dit oor aan God. En God sal die skoonheid van die hemel laat opstaan. Sirat. Wat sê die Engels vir hom? Nee, dis die tweede een. All of joy for morning. Wat is daai eerste een? Beauty for ashes, dis dit. Klein beauty. Skoonheid. Die mooiheid, jy sal die mooiheid van die lewe sien in die plek waar jy net as sien, in die plek waar alles verbrand is. Daar sal jy die mooiheid van die lewe opstaan. Is wanneer jy deel met dit wat jy dink is mooi. Dat jou opinie is mooi of dit is mooi of dat is mooi. As jy toelaat dat God verbrand wat verkeerd is en jy voel verbrand, jy sal opstaan the beauty of god will rise the beauty from heaven will rise but the beauty of life will rise into that place dit is voorsien aan jou dit is daar dit is voorsien die voorsiening is klaar daar aan die treurende in sion aan die wat met opregte bekering voor god kom voor god kom dit is voorsien dit is klaar daar vir jou it's already there weer een vreugdeolie vertreëlings dit gesê is vreugdeolie die olie hy's daar as die olie daar is so op by die engine is en hy's mooi dan kan die engine mos mooi loop as ek reg verstaan nee en ek kry gou klaar so oog daarvan Nico <laughs> jy het mos nou baie mooi geleer van my interpretasie van goedjies daarso. Nou ja toe wat sê ons vreugdeolie die vreegte gaan die goedjies laat laat vloei. As die olie daar is, dan kan die enjin loop. As die olie daar is, dan is daar 'n vloei. Nou in hierdie konteks was daar duidelik nou nog nie diesel engines en goedjies daai tyd toe die profeet dit gesê het, né. Nee. Hallo. So kom ons gaan nie te ver af met hom nie. Maar die oorie praat van dit kan vloei. Die dier wou kan vloei. Daar's nie 'n uh, daar's nie 'n uh, uh, multivore volle arbeid nie. Daas nie 'n moeitevolle arbeid nie. Toe daar 'n salwing was vir geneesing, was dit nie net almal is genees nie. Toe daar 'n salwing is om dit of dit of dit, beteken die hand van God is daar. Vreugdeolie. Dit is God se hand wat jou die vermoë gee om op te staan met 'n vreugde in jou lewe. Dat jy hierdie gelewe kan geniet, die skoonheid, the beauty of heaven. Die skoonheid van die lewe. Maar dan tweedens om my lewe te kan geniet. Daar's 'n vreugde in jou. Dis voorsien aan jou. Dit's daar. Aan die einde van die dag, al die goed wat ons verklaar, al die goed wat ons daar verbinding is, al die goed waar die evangelie verkondig word, so dit wat God na jou kan kyk en hy sien die skoonheid van homself. En hy kan jou geniet. Want hy sien homself in jou hy sien homself in jou wat hom bewonder. Hallo? Die skoonheid, die mooiheid van die lewe, sien hy in jou. En tweedens, jy het die energie wat hy het. Dit wat aan hom vreugde bring, dit is in jou. Dit wat die Vader vreugde gee, is in die kind. Dit wat die Vader vervulling gee, is in die kind. Dit gee die kind ook vervulling. Wat gee jou vervulling my bood my sis? Ek moet hier hierdie beginsels werk. Ek moet toelaat dat die Heilige Gees God se hand op my lewe, dit in my werk en dan deur my werk na ander, maar eers in my werk, van uit my gees tot my siel. Hallo. Hê God het eers in my werk God se hand op my. Want hy wil my lewe mooi maak, tweedens hy wil my vreugde gee, vervulling, vervulling, vervulling in die lewe. Vervulling wil hy my gee dat ek vervul staan. Vol met die vervulling wat van hom afkom vreugde olie vertreurigheid en derins 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees wat van pratmos naby plek dat hier op aarde elke geleentheid sal ek gebruik om my God te loof of ek nou so voel en so voel en dan sê ek ten spyte van in spite of dat in God I will honor you Ja, ek gaan nie weer die geleentheid daalkry nie, want dit gaan dalk nou nooit weer in my lewe wees hoe so sleg gaan nie. <laughs> jy kan nie dink dit gaan ooit weer so sleg gaan in jou lewe soos nou nie. <laughs> so jare, ek weet nie of ek weer die geleentheid gaan hê nie, maar so daarom gebruik ek nou hierdie geleentheid vandag om te sê <laughs> ek loof U, ek eer U, ek aanbid U. U is my God, daar's niemand soos U nie. Wanneer ek dink dit gaan môre weer ooit so sleg kan gaan soos wat dit vandag gaan nie. <clears throat> die feite maar dit is voorsien aan jou. Dit is beskik aan jou volgens daai skrif. 'n Gewaad van lof, jy trek daai gewaad aan. Jy trek daai baadjie aan. Jy sê ten spyte van waar ek gestraf voel van as, trek ek hierdie baadjie van lof aan en ek sê in hierdie geleentheid, ek sal hierdie God loof want hy is waardig. Makkie saak, wat Wat 'n bier verstaan ek nie. Wat gebeur verstaan ek nie. Maar ek het 'n baadjie. Wat is daai? Is dit Salomo wat gesê het moet hom nie op sy baadjie trotsie trotsier nie. <laughs> Groot oog hier. Ja, dit is uiteindelik die Salomo wat so gesê het, trotsier. Ek sê mos, so jy het mos 'n trotsiedo. Nou ja toe. Wat sê ons van my kar? Jy vat nie so my enige ou nie. Maar die vyand wag, jy moet net nie daai baadjie van lof aantrek nie. Jy moet net nie daai gewaad aantrek waar jy in hierdie situasie waar die vyand so wil juig en hulle is so excited en hulle juig oor oor hoe hulle jou gevang het in hierdie emosionele klomp. Hulle juig daaroor. Wanneer staan jy op en hy gee 'n juig wat anders te is. En die jyg wat jy gee, moet hulle laat gaan, want hulle in die voorbeelde wat ons sien in die Ou Testament en al oor, toe hulle begin die Here loof. Toe moet sie vrei antgaan. Toe sie vrei ant in verwarring. Toe maak hulle mekaar dood. Toe val die mure in. Toe skit die die tronk en gaan die deure oop van die tronk. So toe's hulle 'n paar hier ge Wat noem jy daai ding? 'n Ander woord. Gered word, ja. So staan hulle paar nou nie meer nie. Want jy staan toe in die middel van hulle party oor jou. Staan jy toe op en jy beloop begin toe 'n party oor wie jy God is. En dit is daai ding halt geroep. God gee vir jou. Hy beskik aan jou, my boet, my sussie, gewaad van lof. Sodat aan die einde van die dag waar ons eindig, sodat jy sal word. Ek weet nie waar toe hier is dan 'n woord gekom hier: terabinte van geregtigheid. Dis 'n boom, kan jy glo. Die ou vertaling praat van die terabinte van geregtigheid. Die Engels, gelukkig, is ook of righteousness, a tree of righteousness. So terabinte, is nie pepermyntjies vir 'n Sondag nie. Dit is 'n boom. En ook of righteousness sodat jy kan word 'n oak of righteousness, 'n planting van die Here. Ken jy hierdie goed? Verstaan jy hierdie goed? Is jy nie geplant in die robbies nie. Is jy nie geplant in jou swakheid, in jou sonde en dit wat verkeerd loop in jou vlees nie, in jou omstandighede nie. Jy is geplant in die Here. Daar waar God jou wil hê. Want jy's eerstens in Christus gewortel, in die waarheid gewortel, in die woord en God vat jou in Christus en sit jou in daardie plek. 'n Planting van die Here. Dan sê die Engels as 'n display of his splendor, as 'n toonbeeld van sy skoonheid, as 'n toonbeeld van sy goedheid, 'n toonbeeld van genade, a toonbeeld van liefde. Mag die Here my help. Ek weet nie van julle nie. Maar mag die Here ons help. Dat daarmee ons plant want waarby van enige plek wil ek nie geplant wesen wenig nie. Ek wil nie geplant word in daai situasie nie. Ek wil nie geplant word in daai vergadering nie wanneer iets net in geplant word in ja maar daar gee God jou die geleentheid omdat hy weet jy is geplant jy is geplant daar waar water stromes daai daai bome daar groei daar in, in daai woestyn of op daai klip of in daai situasie jy kan dit nie glo nie maar daaronder is 'n aar as daar onder vars water aar daar verbygaan gaan daai bome groei heits saak met hierdie woestyn Hallo. Wat noem ons dit Okavango Delta. Nee, dan Botswana. In die middel van hierdie verskriklike woestyn is dit hierdie totale oase en soos wat daai beautiful people wou diky sê, jy weet, en het hierdie is hierso 'n lewe met hierdie diere wat salig onbewus is van die absolute skreeurende son van die strekking daar buite. Alre weet niee er sou iets bestaan nie, want hierdie diere het hierdie lewe hierso. Moet die olifante nou die marulas eet en dronk wortel of wat ook al. Maar Jesus hierdie lewe in die middel van die woestyn. Kan jy hierdie Okavango Delta hê van hierdie rivier wat hier invloei in hierdie situasie. Nou God plant jou daar om 'n oase te wees. Oase, want jy kan diep die water uithaal uit daai fontein the well. He's dug the well in the world in Christ. Hallo? En vir mense om jou, as jy hierdie kan jy hierdie oase wees. En God het jou geroep om 'n oase te wees my boek my sis. En daarom gaan hy jou in 'n woestyn. En 'n oase is nie nodig hier so in die woude van Kongo nie. 'n Oase is nie dan nodig nie. Hallo. Maar die oase is daar nodig en hy sal seker maak God is getrou. En jy sal altyd beskikbaar hê daardie ontsaglike kwaliteit stroom water wat jy nodig het. It will always be available for you. Always want God is 'n getroue God. Amen. Here kom en help ons ons vertrou u daarvoor. Dankie Here dat ons net weet daar waar u ons plaas dat ons nie eers sal kyk na dit wat rondom ons is nie. Ons sal na U kyk, Here. Want ons sien U o, Vader, wat U gees gegee het om U seun Jesus Christus te salf vir 'n mandaat. U het hom 'n mandaat gegee, Here. En dankie dat hierdie bloed van Jesus ons lewe gevind kan word in Christus. Ons hart loop dan op nuut om te vind 'n verborgde lewe. Ek bid dat u vir elkeen van ons, elke boetie, elke sussie hierso, daardie verborgde lewe op nuut so sal kan oopmaak, Here. Ek bid dat hulle so die kapasiteit sal hê om te gaan soek hierdie kwaliteit verborgde lewe in Christus. Dankie, Here, dat u vaderhand op elkeen van ons is. En help ons om u hand te respekteer en daardeur wil ons sê u gees te respekteer wat ons gesalf het, wat ons in staat gestel het en daarom deur ons lewens kies ons vanmôre as 'n een eenheid staan dat ons sal verkondig u blye boodskap ons sal verbind vanuit ons gees ons eie harte en toelaat dat ander mense kom om ons harte te verbind ons stel onsself daarvoor oop Here in Jesus naam maar Here help ons dat die verklaring van ons lewens 'n vrylating sal bring vir gevangenes ons bid vir die verklaring van net ons gees 'n opening sal bring in ons siele om U te loof. Maakie saak of ons so voel of nie, ons sal 'n kapasiteit hê om U te kan loof. Ons verklaar dat U guns op ons lewens is en ons verklaar dat ons toekoms mooi is in U Here. Ons verklaar die oordeel oor ons vlees. Nie self veroordeling nie, Here. Nee maar om met te deel met dit wat verkeerd is. Ons verklaar dat die vrees van die Here op ons lewens sal wees. Dat ons respek vir U sal hê. Vergewe ons waar daar baie keer meer respek was vir ander goedjies. Maar dankie Vader dat U vandag ons vrymaak sodat U aan ons voorsien. Voorsien. 'n Mooiheid in die plek van as. Die skoonheid van die hemel. Here, 'n vreugde om die lewe te kan geniet en vervulling te kan hê en plaas daarvan 'n treurigheid. Here in 'n lof gewaad. Wat U vir ons gee, die kapasiteit om U te loof, maak nie saak waarheen ons gaan nie. Dankie Here. Dat elke een aan kan sien om 'n planting van die Here te wees. 'n Planting van U te wees. Dat U glo. U glo. Ons sal U mooiheid wys aan die wêreld. Ek glo ons sal vir die wêreld wys dat die lewe mooi is. Help ons dan Here dat ons nie van uit ons siele baie keer sal kyk en sal wonder waar is die mooiheid van die lewe, nêre. Vergewe ons daarvoor. Maar help ons open the eyes of our heart lone. Maak die oë van ons gees oop. Ons hart wat u gevorm het, Here. Waar u ons harte gevorm het help ons om te sien die mooi in die lewe, die mooi in ons eie lewe, die mooi in ons verhoudinge, die mooi in die mense om ons, die mooi in dit wat voor lê, Vader. Die mooi in omstandighede, Here. Raak elke oog aan in hierdie plek vanmôre. Ek vra dit Vader in Jesus naam en in daardie naam alleen. Amen. Amen. amen.